In hierdie video gaan ons kyk hoe om die volume van 'n piramide, keel en sfeer te bepaal. Vir die volume van 'n regte piramide en 'n keel het ons 'n standaard formule. Dit is 1/3 maal met die oppervlak van die basis maal met die hoogte. Vir die vierkantige piramide sal dit dan wees 1/3 maal sy kwadraat maal hoogte. As ons dan vir die driehoekige prisma ook begin met 1/3 maal met die oppervlak van die basis, het ons 'n driehoek en dit is 1/2 maal met die basissy maal met die loodregte hoogte van daardie basisdriehoek, en dit moet dan gemaal word met die hoogte van die piramide. Hierdie formule kan dan nog vereenvoudig word. En vir die keel het ons dan 1/3 maal met die oppervlak van 'n sirkel wat pi maal radius kwadraat is, en dit word dan gemaal met die hoogte van die keel. Laastens het ons ook die formule vir die volume van 'n sfeer, en hierdie een moet jy uit jou kop uit ken. 'n Sfeer se volume is 4/3 maal met pi radius tot die mag 3. Kom ons gaan kyk na 'n paar voorbeelde. Voorbeeld 1. Bereken die volume van elkeen van die volgende figure. Ons eerste figuur is 'n vierkantige piramide. Al die mates is op die skets gegee en ons kan dus dadelik in die formule invervang. Hier het ons die sye van ons vierkant as 14 cm en dit moet dan nog gemaal word met die hoogte van 16. Hierdie figuur se volume is dan 1045,33 kubieke sentimeter. Ons tweede voorbeeld is 'n keel. Hier kan ons ook direk in ons formule begin invervang. Ons weet reeds dat die radius die helfte van die deursnee is en daarom 30 cm, maar die hoogte van hierdie keel moet ons nog bereken. En hiervoor gaan ons weer eens die stelling van Pythagoras gebruik, want ons het 'n regte driehoek en ons weet reeds dat een van die sye 30 cm is, want dit is die radius van ons sirkel, en ons skuinssy is 50. Met die stelling van Pythagoras sal jy dan kan bepaal dat daardie hoogte 40 cm is, en nou kan ons dit in ons formule invervang. Hierdie figuur het dan 'n volume van 37.699,11 kubieke sentimeter. Volgende moet ons die volume van hierdie sfeer met 'n deursnee van 24 cm bepaal. Vir hierdie formule het ons net die radius nodig, en as ek dan invervang het ek pi maal met 12 tot die mag 3. Afgerond tot 2 desimale is hierdie dan 7238,23 kubieke sentimeter. Voorbeeld 2. Die radius van die sfeer is 11 cm. Bereken die volume van die figuur. Hier het ons weer die gekombineerde figuur wat bestaan uit 'n keel en 'n halwe of hemisfeer. Vir die sfeer het ons die volume 4/3 maal pi radius tot die mag 3, wat ons dan nou moet halveer, en jy kon dus ook gesê het 4/6 pi radius tot die mag 3. En daarby tel ons dan nou ons keel, en ons keel is 1/3 pi radius kwadraat maal met die hoogte van die keel. Hier het ons dus vereenvoudig 2/3 pi maal met die radius van 11 tot die mag 3 plus 1/3 pi weer eens maal met die radius van 11 kwadraat maal met die hoogte van die keel wat ons reeds in 'n vorige les as 15 bereken het. Die volume van hierdie figuur is dus 4688,3 kubieke sentimeter. Omdat die volume die spasie aan die binnekant van 'n figuur is, word dit nie beïnvloed deur of die figuur oop of toe is nie. Daarom kan ons die formules net so gebruik en is dit nie nodig om hulle aan te pas deur iets weg te laat of by te voeg as die figuur oop of toe is nie.